Welkom by ons bespreking oor die dinamika van belangegroepe. Ons sal ondersoek hoe hierdie entiteite by die veranderende politieke en sosiale landskap aanpas. Doeltreffende leierskap en organisatoriese struktuur is van kritieke belang vir die bepaling van agendas en die mobilisering van hulpbronne binne belangegroepe. Diverse en betrokke lidmaatskapbasis versterk die invloed en bereik van belangegroepe, wat hulle meer maak effektief. Finansiële hulpbronne uit lidmaatskapgelde, skenkings en toelaas is noodsaaklik vir die bedrywighede en voorspraakpogings van belangegroepe. Belangegroepe stel agendas deur kwessies te identifiseer en te prioritiseer wat ooreenstem met hul doelwitte en hulle bou koalisies om voorspraakpogings te versterk. Hierdie groepe moet hul strategieë aanpas in reaksie op politieke veranderinge, openbare mening en beleidsuitkomste om effektief te bly. Die huidige politieke klimaat, openbare mening en die gebruik van media en tegnologie beïnvloed die strategieë van belangegroepe beduidend. En ten slotte, die dinamika van belangegroepe word gevorm deur hul interne organisasie, strategiese besluite en die eksterne politieke en sosiale omgewing. Dankie vir u aandag.